Ons het 'n bietjie reën gehad in die week. Ek weet nie of julle gesien het nie. Het jy ook 'n bietjie nat gereën waar jy was? Ons sê vir die Here dankie daarvoor. Terwyl jou vingers op die plek is, kan ons staan en dan sê ons vir die Here dankie. Staan saam met my op. Ek weet ons sit en staan, maar ek bedoel ons kan maar 'n bietjie gym ook in die oggende, nê. So as jy kom ons staan, dan sê ons eers vir die Here dankie. Ons sê eers vir die Here dankie vir die reën en dan kan ons saam praat terwyl julle vingers op julle plekke is. Is dit reg? Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie Here vir die reën. Dankie Here dat U vir ons voorsien en ons weet Here elke keer, elke druppel wat val herinner ons dat U 'n God is wat voorsien en dat U 'n God is wat omgee en dat U nie van ons vergeet het nie. En ons kom vra Here dat U vir ons nog sal stuur want ons het so nodig dat die droogte gebreek moet word en ons hou ons oë op U en ons vertrou U want ons weet U is die God wat sal deurkom. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê Amen. Amen. Hou jou Bybel lekker hoog in die lig en sê lekker hard saam met my. Dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Jy kan sit. Ons is by deel 4 van Jabes en die van julle wat nou onlangs hier ingeskakel het en dalk iets gemis het, wil ek net so vinnige opsomming gee. So Jabes se gebed gaan oor, hier's 'n man, hy was gebore en sy ma het vir hom Pyn genoem, wat 'n akelige naam om te gee en vir hom te sê omdat sy hom met pyn in die wêreld gebring het en sy noem hierdie seun Pyn en julle kan net dink hoe moet dit gaan in die klas, pyn, jy kan nou dink hoe moes dit uitwerk en op 'n stadium het hy net genoeg gehad en hy na die Here toe gegaan en vir die Here gesê, Here, verander my lot, verander hierdie ding wat op my is, hierdie albatros om my nek, kom help my dat ek kan losbreek daarna. Ons kyk na hierdie gebed, en ons kyk om in verskillende dele, en laasweek het ons gaan kyk na die Here wat seën, hy het gevra, Here, seën my daadwerklik, maak die sluise van die hemel oop, en seën my oorvloedig, dis nie net, Here, seën my nie, dis soos, Here, seën my regtig egtig. En is my mooi dat die man dit bid, maar wat ons ook elke week vir mekaar sê is, ons moenie die fout maak, wat baie keer mense maak hier om te dink, hierdie was 'n rympie wat gebid het, asof die gebed magic powers het, asof hy sê, hoorie, ek gaan nou Jabes se gebed elke oggend sê, voor ek my bloeddrukpil drink, en dan gaan die Here vir my gee wat my hart begeer. Julle ouers, dis nie die gesindheid waarmee ons ooit bid, om God te probeer manipuleer, of om sy arm te draai, om iets uit hom uit te kry, deur ons bewoording nie. Ons is kinders van die Here en ons onderwerp ons aan die Here. Amen. Amen. Nou met dit gaan in gedagte, kom ons lees 1 Kronieke 4 vanaf vers 9. Jabes het voorrang geniet bo sy broers. Toe sy man die naam Jabes gegee het, het sy gesê, ek het hom met smart in die wêreld gebring. Jabes het die God van Israel aangeroep met die woorde, stort die seën oor my uit, vergroot my grondgebied, neem my onder u beskerming en weerhou onheil van my, sodat geen smart my tref nie. En dan die woorde, net voor vers 11, en God het laat gebeur wat hy gevra het. Ek wil jou uitnooi dat as jy enige van hierdie dele mis, dit is op die internet, en Rian, hulle is skerp daar agter met Chris en John ook, as die diens klaar so 15 minute na die tyd, dan is dit daar, so as jy om weer wil luister, kan jy om daar gaan luister. Laasweek het ons gepraat oor die seën van die Here, die Barak, julle onthou daarvan. As jy het gemis het, gaan luister het gerus. En vandag gaan ons verder na Jabes wat bid en sê, Here, vergroot my grondgebied. Nou vanoggend gaan ons 'n bietjie stilstaan op daai tema en ek wil hê jy moet jou Bybel oopmaak. Ons blaai aan na Matteus 5 toe en ons gaan 'n paar verse lees vanaf vers 13. Matteus 5 vanaf vers 13. Dis nie die vers wat op jou raamwerk is nie. So as jy wil, skryf 'n plussietjie daar en sê Matteus 5 vanaf vers 13 tot 16. Julle sal sien ek sit altyd baie verse op die raamwerk. Ek kyk nie altyd na almal nie, maar dis vir huiswerk. Hou julle van huiswerk. Sê asseblief vir jou tuistudie. So as jy verder wil lees, gaan vat die verse, lees die verse voor dit en brei uit daarop. So ok, Matteus 5 vanaf vers 13 skryf en is Jesus wat praat, hy leer sy disippels en hy sê vir hulle, julle is die sout vir die aarde. Maar as die sout verslaan het, hoe kry jy mense weer sout? Is niks meer werd nie, het word buitenkant gegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'N stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp aan en sit dit onder 'n emmer nie.
maar op een lampstander. En dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Net daai paar verse, net daai paar verse. Dalk wil ek net die kort storie vertel, so 'n paar maande terug hier, wel, dit is al seker alweer 'n jaar terug, het ek en Tanya besluit, ons gaan vir die hele gesin paspoorte kry, want ons wil hierdie jaar in Namibië, wil ons gaan bietjie vakantie hou. So dit kom nou juni, juli, ons sal nou kyk, as die Here wil, sal ons dit doen. Maar dit het nou gemaak om ons paspoorte in Malmesbury te gaan kry, want ons wil nie Bellville toe gaan nie, want julle weet hoe lyk het in Bellville. Toe het ons elke keer, in die menigte kere wat ons op af moes ry, het ons verby 'n plaas gery, 'n 99 hektar plaas. En ek het nogal vir Tanya gesê, sal dit nie lekker wees om so 'n plaas te hê nie. En ons gebel en uitgevind wat kos die plaas, en ek het vir Tanya gesê, joe, kom ons verkoop ons huis, dan kyk ons of ons die plaas kan koop. Want ons het 2 saamkamer huisie op, wat lyk soos 'n kerk, en dan is daar 3 boorgate, so daar is nie eens nodig vir 'n windpomp nie, maar ek het vir Tanya gesê, kom ons sit 'n windpomp op, en dan terwyl ons op die stoep sit en koffie drink, dan moet daar nou 'n paar hoenders wees, wat daar rondloop en pik, en dan moet daar 'n paar skape wees, wat blerre, ek weet nie, 'n Bessie, 'n blommetjie, en nog iemand, en dan moet ons nou daar sit, op ons stoep en koffie drink, terwyl die windpomp achter, tjiri, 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 en dit is mos nou romanties. Wie van julle dink dit klink lekker? En dan, 99 hektar, weet jy, kan lekker rondloop, daar kan jy nog een springbokkie of een ding of een zebra ook aanhou, en dan kan ons lekker partijkies daar gaan hou, en die gemeente nooi en daar gaan eet, en ek het redder, ons het die ding ondersoek, en ons het redder gekyk daarna, gelukkig het ek van die idee afgesien. Nou, hier is Jabes, en Jabes bid, en hy vra die Here, Here vergroot my grondgebied. En hoekom ek julle hierdie storie vertel, is om vir julle te sê, dis precies nie wat Jabes vra nie. Dis precies nie wat Jabes vra nie. Jabes het nie in sy gedachte, 'n 99 hektar plooitjie waar hy gaan sit, en die hoenders dop hou, terwyl hy sy koffie drink, en die windpop in die achtergrond, tjiri, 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 tjiri nie. Wanneer Jabes vra vir groter grondgebied, dan vra hy eindelijk iets anders. En ek wil hê, dis waarop jy moet inlatch vir die rest van die oggend, dit onthou, en 'n deel maak van elke punt wat ons maak. Want sien, grondeienaarskap het nie precies gewerk daai tyd soos nou nie. Hulle het maar 'n stuk grond gehad, onthou, daar was nie 'n deeds office gewees, en nou het ek 'n stukkie grond, en nou loop ek, en nou het ek die titelakte, en sê, hierdie stuk grond is myne nie. So was maar, hierdie ouens het skape gehad, en hulle het geloop, en dan het hulle maar gehoop, hulle kom by 'n stuk waar al mooi groen lap is, dat hulle skape op kan loop. En dit was maar 'n baie slegte plek gewees, want as jy verby loop, en jy is my nie goed gesind nie, en jy steel my skaap, dan moet ek nou eers achter jou aanloop, ek kan jou nie wegjaag van my grond af, en sê, hy, dis my grond nie. En dis ook baie keer hoe die oorlog ontstaan het, is dat mense het so half en half gesê, dis my grond, en as jy daar kom, dan gaan ek nou oorlog voer. Dis ook om Moses hulle deur mense se grond getrek. So maar net so vir interessantheid. Maar ek wil hê julle moet hoor, dat wanneer Jabes bid, Here, vergroot my grondgebied, eindelijk wat hy vir die Here vra is, Here, stel my in staat om my skape te kan lei, dat hulle op weivelde kom waar hulle kan eet. Nou as het is, ons weet nie precies wat hulle alles, ons weet daar was saailinge, daar was mense wat gesaai het, as ons kyk na Kain en Abel, so dit kon al gewees het, dat hy 'n paar koringare wou, en ons lees ook in Nehemia, hoe die mense kom, as hulle koringplanne kom die heidene allemaal daar deur, en kom stroop hulle al die koring, as die koring reg is. So eindelijk wat hy vra, is hy sê, Here, geef vir my geskikte plek, dat ek my werk kan doen. Wat hy nie doen nie, hy bid nie, a easy way out, om te sê, ach Here, maak my werk makkelijk, dat ek nie hoef te werk nie. Hy bid nie, dat die Here vir hom die lotto nommers moet gee, so dat hy die lotto kan wen, en nie meer verder hoef te werk nie. Wie dit al gedoen? Moet asblief jou hand opsteek, die. Al het jy dit gedoen. hou dit in. So, recht in die Bybel, wanneer die Here in mense se lewens werk, dan is dit om hulle in staat te stel, om te werk. Die Here seën niemand, dat hulle niks hoef te doen nie. Dis nie hoe dit werk nie. En net om vir julle te sê, wanneer mense met die Here saamwerk, hier is 'n paar illustraties, soos bijvoorbeeld toe die Here vir Moses roep, het sy werk minder geraak of meer geraak nadat die Here omgeroep het? Meer. Hy moes meer doen, hy moes 'n volk gaan lei, 'n weerbarstige, rebelse volk. En wanneer ons bid en sê, Here, seën my, brei my uit, vergroot my grondgebied, dan bid ons juist nie vir minder werk nie.
Ons bid net dat die Here ons sal sien, dat ons ons werk kan doen, en dat ons, die Engelse woord is capable to do it. Ok, Joshua ook, Joshua het ook toe die Here omgeroep het, en die Here sê vir Moses, vir Joshua, Moses my dienaar is dood, nou moet jy by hom oorneem, nou gaan julle hierdie goe inneem, en toe moet hy hierdie vreemde oorlogstrategie vol, deur om, onthou julle, elke dag om hierdie goe te loop, en die 7de dag moet hulle 7 keer omloop, en hom op die ramsoring blaas, ken julle die story? Lees, het is een goeie studie, daar in Joshua 1 tot 3, 4 rond. En dan val die mure in, die Here betrek altyd die mense. En ouens, wanneer ons bid, moet ons nooit dink, hoorie, nou gaan ek sit op my stoep met my koffie, met die windpomp in die achtergrond, en wacht dat die Here die werk doen nie. Dis nie hoe ons as kinders van die Here werk nie. Dis nie hoe die skrif ons lei om te doen nie. Nog een voorbeeld, Elisa, toe die weduwee besig is om dood te gaan van hongersnood, wat sê die Here toe? Gaan kry al die kruike by al die biere, en ek sal dit opval. So daar is een kant wat die Here doen iets, maar ons moet iets doen, en partykeer werk ons so hard soos wat ons kan, en die Here gee vir ons die volgende stapie. Nou, ek wil vanoggend 'n bietjie daaroor met julle gesels, wanneer ek praat oor, Here vergroot my grondgebied, maar ek wil uit 'n Nuwe Testamentiese oogpunt met julle praat, ek wil dit van toepassing maak in die Nuwe Testament uit, want ek wil nie hee, julle moet allemaal plase koop nie, want dan gaan julle in die oggende die melk, koeie melk, en dan gaan julle nie by die kerk wees nie. Ok, so ek wil liever hee, julle moet hier wees, maar ek en Alex praat ook voor die tyd, sê, weet, wanneer ons praat oor grondgebied vergroot, dan dink ons, ek het nou 1300 vierkante meter erf, so my grondgebied vergroot is om 2000 vierkante meter erf te hee, nou is my grondgebied, en dis nie dit nie, maar ek dink julle hier dit nou, is allemaal by. Is jylle reg? Het jylle raamwerk? Is jylle reg om te skryf? Ok, so, wat is die 4 areas waarop ons moet bid, dat die Here ons sal uitbrei? Nommer 1, skryf op jou raamwerk, wanneer ons vra, Here, brei ons uit, wanneer ons vra, Here, geef vir ons meer invloed, en daar gaan ons ook meer praat, wanneer ons vra, Here, brei my grondgebied uit, dan is die eerste area, wat ons vir die Here moet vra, om ons op uit te brei, en dis op die raamwerk, en jy skryf, vra vir 'n dieper verhouding met die Here. Vra vir 'n dieper verhouding met die Here. Julle sal elke keer sien, is daar 'n sirkeltjie, en die sirkeltjie gaan 'n nuwe sirkeltjie bykry wat groter is. So dis waar ons begin. Matteus 6 vers 33 sê, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God, en vir die wil van God, dan sal hy ook vir julle al hierdie ander dinge gee. Spreuke 3 vers 6 sê dit ook mooi, sê, ken hom in al jou weë, en hy sal jou, sê die ou vertaling, baie gelyk maak. Wat 'n pragtige vers. So, in die Ou Testament het ons nie eintlik gesien dat mense 'n persoonlike verhouding met die Here gehad het nie. In die Ou Testament het ons keer op keer gesien hoe mense, nee, eintlik maar, hulle gaan tempel toe en hulle aanbid daar deur die hoëpriester. Hulle het nie altyd persoonlike kontak nie. David was 'n man na God se hart, en ons het 'n paar voorbeelde, en ons gaan nog 'n reeks daarop ook doen, ons het 'n paar voorbeelde van mense wat wel 'n persoonlike verhouding gehad het, maar vir die volk, oor die algemeen, het hulle maar in die lyne gestap, en hulle het nie 'n persoonlike verhouding met gehad. En selfs Jabes, wat bid, hy bid en hy sê, hy roep die God van Israel aan. Sy verwysingspunt is die God van Israel. En hy verwys na die storie met Jakob, waar die engel aangegryp het, en die engel moes hom seën in sy naam verander. Dis sy verwysing. Weet julle, ons in die Nuwe Testament, ons bid nie meer tot die God van, julle sal hoor, hulle het gereeld so gepraat, hulle het die God van Abraham, Isaac en Jakob aangeroep. Julle het ons baie gehoor. Ons doen dit nie. Ons roep die Vader van ons Here Jesus aan. Ons is in 'n ander verhouding. Sien, dis ons God daai, dis ons, maar Jesus leer ons, dit is ons Vader in die Here Jesus. So ons verwysingspunt is nie Jakob nie, ons verwysingspunt is nie Abraham nie, maar ons verwysingspunt is die Here Jesus Christus op die kruis. En ouens, dis maar waarmee ek julle wil bemoedig vanoggend, om te sê, wanneer ons 'n dieper verhouding met die Here smag, dan sê Johannes 14 vers 6, sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. So hoe kom ek en jy by die Vader uit? Hoe bou ek en jy 'n dieper verhouding met die Vader? En dis deur die Here Jesus. Deur sy kruisdood, deur sy bloed, wat vir my en jou gevloei het, het hy gemaak dat ek en jy vergifnis kan kry vir ons sondes, en dat ons 'n oop verhouding met die Vader kan hê. Nou wil ek net hierdie ding vasmaak met julle vanoggend, voordat ons verder gaan oor die grondgebied. Hier is die grootste en die belangrikste ding wat daar is. Want dit help nie, ons gaan in hierdie lewe om te kyk wat ons kan uit hierdie lewe uitkry, net om in die einde van ons lewe te kom en niks eintlik te hê nie, want jy kan niks saamvat nie. Amen? Wie van julle het Monopoly gespeel? Op die einde van die dag al het jy Elofstraat,
en Jan Smits. En die van julle wat nie weet nie, as jy dit het, you've made it. En as jy nog die twee breinietjies het hangs hier kan, dan is dit net sommer so bittersoet klap na die tyd ook vir as die ou nou daar omkom ook. Maar dit help nie, jy het al die strate en die game is klaar nie. Dan het jy nog steeds net mooi niks nie. En ouens, die goed wat ons in hierdie lewe by mekaar maak, is op die beste kaartjies met Monopoly strate op. En as jy nou gelukkig is, dat jy nou 'n paar groen huisies en 'n paar rooi hotelletjies, wat jou niks gaan baat in terme van die ewigheid nie. So ouens, dis waar ons begin. Dis hoekom Jesus vir sy disippels leer in Matteus 6 vers 33, beywer julle vir die koninkryk van God, beywer julle vir dieper verhouding. En dis hoekom ouens, as ons kyk na iets soos Hebreërs 4 vers 16 wat sê, kom ons gaan dan met vrymoedigheid na die genade troon toe. Kom ons gaan met vrymoedigheid na die Vader toe, want die Here Jesus het vir ons 'n pad gemaak. Kom ons gaan met vrymoedigheid na God toe, want hy wil ons hê. Hy het vir ons 'n plan gemaak aan die kruis sodat ons kan kom. En dis die eerste plek waar ons begin bid. Ons begin hier en ons vra die Here eerstens vir 'n dieper verhouding met die Vader deur die Here Jesus. Amen. Amen. Nommer 2. Die tweede area waar ons vir die Here vra om ons grondgebied te verbreed is ons vra vir invloed in ons gesin. Ons vra vir invloed in ons gesin. Ek het doelbewus, waar's Bernard? Is Bernard hulle agter? Ek het doelbewus nie Joshua 24 vers 15 gelesie, want ek wou dit nou doen. Maar ek bedoel, hier was Bernard en Deedrey en die oumas en oupas hier voor. En ek dink so aan die vers in Joshua 24 vers 15, wat Joshua praat met die volk, en hy sien hierdie volk is een rebelse volk, hulle volg die hele tyd hulle eie kop, en op 'n stadium kan ek dink, hoe roep Joshua sy eie familie by mekaar, en hy sê, ons moet hier vandag 'n besluit neem. Die Here is besig om ons te lei, maar as ons kyk na hierdie mense, dan sien ons hierdie mense. Hierdie mense gaan ons in die moeilikheid kry. En Joshua roep die hele volk by mekaar. Hy sê, julle moet nou kies wie julle vandag wil dien. Wil julle die voorvader gode, wat julle, dit wat julle voorvaders aanbid, die gode aan die kant nie jou vraat, of gaan julle die gode aanbid, wat julle vaders hier gedien. Maar wat my en my gesin betref, ons gaan die Here dien. En daai is 'n pen wat jy inkap in die grond. En dit is die tweede invloedsfeer waar ons werk. Ons moet die Here vra om ons invloed in ons gesin uit te brei. So jy sit dalk hierso en jy het nog nie kinders nie. Dan kan iets verander. Paal jong is. Nee. Vra vir die Here om invloed te hê. Vra vir die Here, manne, vra vir die Here om jou 'n man van God te maak vir jou vrou. Vrouens, vra die Here. Vra die Here om jou invloed te gee in jou gesin, om jou 'n vrou van God te maak, om jou 'n ma van God te maak. Vra die Here om jou invloed te gee by jou kinders. Nou julle ouens, dalk sit jy hierso en jy het nie kinders nie, jy's dalk nie getroud nie, jy het nie 'n man nie, jy het nie 'n vrou nie. Jy's dalk 'n maar vra vir die Here om vir ons te help. Vanoggend staan ek en Alex daar bo by die kinders en die kinders kom daar af. Julle dis 'n hele crash wat daar afkom. Ek kyk so, ek so bly sien sonnaskoolonderwysers. Julle ons kort sonnaskoolonderwysers en onderwyseresse, hoor. Dit is die slegste tyd om te vra. Ons kort, maar ek dink ons moet sommer 'n paar werf hierso. Kom ons vra die Here om vir ons invloed te gee, dat ons grondgebied, dat ons invloed verbreed kan word, dat ons regtige impak kan hê by my huis, soos Joshua, soos Bernard en Deedrey vanoggend hier voorkom staan. Kom ons vra die Here om regtige goddelike invloed op ons huis te hê. Ouens, nê, ons leef so vinnig. Ons leef so vinnig in hierdie wêreld en ons soveel goed wat ons aandag vat. As ons weer kyk, is dit Sondag. Het julle al agtergekom? As ons weer kyk, is dit Sondag. En dan kom ek agter, ek het nooit gebid met my kinders nie. Ek het nooit gebid met my vrou nie. Ek het nooit tyd gemaak om by hulle te kom en hulle te verdiep in die woord nie. Alles het net so gegaan. En nou is dis hoekom dit vir my so belangrik is. Weet jy, as jy nie ingeskakel is by 'n selgroep nie, doen hierdie boekie met jou gesin. Hierdie boekie is geskryf dat as jy ouer as 8 is, behoort jy dit te kan verstaan. Doen dit met jou kinders, doen dit saam met jou gesin. Vra vir die Here dat ons daai ons invloed kan verbreek. So dis die tweede sirkeltjie. Die derde area waarin ons die Here moet vra om ons invloed te verbreek, ons lees in area nommer 3. Vra vir invloed in ons gemeente. Vra vir invloed in ons gemeente. Ek wil vir julle Handelinge 2 lees. Handelinge 2. Maar jy hele stuk gaan lees van vers 44. Maar weer gaan lees by die huis. En hier was 'n gemeente in Jerusalem wat regtig invloed gehad het. Ons lees in vers 44. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het die grond en besittings verkoop en die geld aan hulle
uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Vers 46, hulle het allemaal elke dag getrou in die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltijd gehou, hulle kos met blydskap en eenvoud geëet en God geprys. En hoor nou wat sê die volgende, die hele volk, was hulle goedgesind, en die Here het elke dag mense wat gered word, by die gemeente gevoeg. Hierdie gemeente in Jerusalem, hierdie gemeente het invloed gehad, die mense in Jerusalem het geweet wie hierdie mense is, as hulle gepraat het van die gemeente in Jerusalem, het gesê, ja, dis daai mense, wat so lief is vir mekaar, dis daai mense wat so omgee vir mekaar, dis daai plek waar mense se lewens verander word. Julle, ek bid so, hoekom kan ons nie ook bid? Hoekom kan ek julle nie vra om saam met my te bid, dat die Here vir ons invloed sal gee in ons gemeenskap nie? Sal julle saam met my bid? Kom ons, en julle, dit gaan nie oor Tygerberg Gesinskerk nie, dit gaan oor die Koninkryk van die Here. Dit gaan nie oor wat hier aangaan nie, dit gaan oor waar is dit, maar julle toch, ons is toch die lokale gemeente, ons is toch een lokale gemeente, en julle het vriende, en julle het vriende wat vriende het, en hulle het vriende wat vriende het, en ons het een invloed, en ons moet vir die Here vra, Here, vergroot my geestelike grondgebied, dat ek ook in die Koninkryk een impak kan hê vir die wêreld, dat ek ook een invloed kan hê op mense se lewens, daar waar ek gaan. Julle, dink net Tygerberg Gesinskerk staan bekend, as een gemeente waar mense tot bekering kom. Dink net julle die gemeente staan bekend, Tygerberg Gesinskerk staan bekend as een gemeente waar huwelike herstel word. Dink net die gemeente staan bekend as een gemeente waar kinders die Here dien, waar manne en vroue die Here dien, en waar hulle nie net op een Sondag, julle weet, het julle al gehoor van die Inhouse Christene? Julle al gehoor van die Inhouse Christene? Hier is een paar jongens wat ook nie weet wat Inhouse is nie. Julle kry mos nie sooi brand nie. Ok, Inhous Christene is die mense, hulle borrel net op Sondag. Ons het altyd op CSV gepraat, die Inhous Christene. Of daar is nog ene, die Duikboot Christene. Op Sondag kom hy op, en dan gaan hy weer af, en dan gaan hy weer dit. En julle ouwens, ons kan nie so wees, en vir die Here vra vir invloed nie. Ons moet soos die gemeente in Jerusalem, ons moet oop en bloot leef vir die Here. Ons moet al buitenkant met ons een verskil maak. Julle, ons kan mekaar nie net hier warm hou. En vir mekaar sê, ai, jy is hier, ek is hier, wonderlik nie. Julle, hier word ons, kan ek maar die Engelse woord gebruik, hier word ons gecommission om een invloed al buitenkant te hê. Amen? Ek sien een paar ouwens huiver oor hierdie ene. Ek sê julle kry, ons sal allemaal op die waantjie kom. Kan ek Jesaja 54 vers 2 van toepassing maak op ons gemeente? Die Here praat met die volk en hy sê vir hulle, hoorie, ek gaan julle uitbrei. Die Here praat met die volk, hy sê, ek gaan julle uitbrei, ek gaan julle oeste seën. Hy sê, ek gaan julle help om oorlood te wen. Nou, ek kan nie al daai goed van toepassing maak op die gemeente nie, so ek wil net vir julle die context gee waar binne dit gesê word. Maar Jesaja 54 vers 2 maak ek van toepassing op die gemeente. Die Here praat met die volk, hy sê, maak groter die plek van jou tent. Maak breer jou tentdoeke, moenie suinig daarmee werk nie, maak langer die tentlyne en slaan die tentpenne dieper in, want jy sal na alle kante toe uitbrei. Weet julle, ek deel hierdie vers gereeld met julle in Matteus 9 vers 37, wat sê die oes is groot, maar die arbeiders is, he? Kom ons probeer weer, die oes is groot, maar die arbeiders is min, dat is min arbeiders, is al probleem met die oes? Nee, is al probleem met die arbeiders? Ja, wie is die arbeiders? Ai, geef vir jou langs aan een lekker ander klap, jy het reg gekry, hoor. Is ons, ons is die arbeiders, ons moet vir die Here vra vir nog arbeiders, wat is dit anders, as om vir die Here te vra vir breed ons grondgebied? Wat is dit anders, as om vir die Here te sê, Here, stuur vir ons nog arbeiders, dat ons hierdie werk, wat ons, ek aanvaar, dat genoeg mense tot bekering kom, ek aanvaar, die Here gaan nog mense stuur, na ons gemeente toe, ek aanvaar dit, want die Bybel sal nie sê, die oes is reg, en die arbeiders is min, as die oes nie reg is nie, ons moet vir die Here vra, vir nog arbeiders. Sal julle my help? Julle het nou klaar gesê, ons is die arbeiders, weet nie gesê ons nie, maar ek kyk, ok, we gaan op Jan. Ok, laaste ene. Area nummer 4 waar ons vir die Here vra om ons te seën, en dit is ons invloed in hierdie wêreld. Matteus 5 vers 13 sê, julle is die sout van die aarde. Matteus 5 vers 14 sê, julle is die lig vir die wêreld. Nou, ek wil dit net twee kante toe bespreek. Ek weet, hier sit ouwens en jy werk, en jy moet morgenoggend moet jy vroeg opstaan, en dalk op die N1 gaan sit, en jy moet gaan werk. Jy moet gaan werk, so, daar is een aspek van dit ook, wat ons vir die Here vra, Here, soos wat Jabes gebid het, Here, geef vir my goeie grond, waarop ek my skape kan laat wei, geef vir my, help my dat ek by grond kan kom waar al groen gras is wat my skape kan eet, wat my skape die groen gras kan eet. Die groen gras eet nie die skape nie.
net vir die rekord. En dit mag wees dat jy in 'n situasie is waar jy vanoggend ook bid en sê, Here, kom help my. Kom help my met my werk. Ek sukkel. Ek sukkel om uit te brei. Ek sukkel om vorentoe te gaan. En onthou, ons vra nie vir die Here om die werk vir ons te kom doen nie. Ons vra vir die Here om uitbreidingsgeleenthede te gee. Kan ek ietsie sê oor foute? Want dit is baie keer wat ons pootjie. Hier sit 'n paar van ons wat dalk in minder as ideale situasies is. Jy sit dalk en jy kyk terug oor jou lewe en jy sê, jy is nie op die plek waar jy kon wees as jy al die besluite reg geneem het nie. So dit kan wees dat jy dalk op 'n plek is omdat jy foute gemaak het. Jy sit vanoggend hier en omdat jy 'n paar foute gemaak het, het dit jou finansieel teruggesit. Omdat jy 'n klomp foute gemaak het, 'n paar foute, dalk net een, maar 'n radikale een, het dit jou so teruggesit, dat jy eintlik jouself vergelyk met waar jy kon wees en sê, maar ek is nie daar nie. Dit kan dalk wees, dat jy op 'n tweede plek is, dat jy het nie 'n fout gemaak nie, maar jou lewensmaat of iemand anders het 'n fout gemaak, en omdat daai persoon daardie foute gemaak het, raak het jou so direk, dat jy kan voel, maar dis die waar ek moes wees nie. Op baie keer is dit maar net, wie van julle het visievang gespeel as kinders? Visievang, nou, waar was julle? Is dit vang 'n vis? Visievang. En dan wat jy doen is jy kry, ek dink 6 of 7 kaarte, en dan in die kaarte, dan moet jy nou vir die ander ou vra, het jy 2, en as hy nie 2 het nie, dan sê hy vang 'n vis. En ek weet nie wie van julle het al so hand gekry, elke kaart is anders as die ander kaart nie. So jy sit met 'n klomp kaarte wat anders is, jy het nie een het 'n maatjie dat jy net 'n pakkie kan maak nie. Jy moet nou vir elkeen vra, en dan tel jy 'n klomp ekstra kaarte op, wat jy ook nie maatjies voor het nie. En baie keer voel dit vir jou so of die lewe vir jou so uitgewerk het. Jy het 'n hand gekry, maar dis eintlik sommer 'n swak hand. En jy kan hier sit en jy sê, maar ek het 'n swak hand gekry om my lewe mee te begin. En ek wil hê jy moet anders kyk na jou lewe vanoggend. Jy moet anders kyk. Daar's 'n gesegde wat sê jy moet blom waar jy geplant is. Jy moet blom waar jy jou situasie het die Here nie verras nie en dit intimideer hom nie. Het jy 'n klompie foute gemaak? Dit intimideer nie die Here nie. Het ander mense foute gemaak en dit raak jou? Dit intimideer nie die Here nie. Het jy 'n swak hand gekry? Dit intimideer nie die Here nie. Net dalk as jy presies waar jy moet wees in jou lewe vir nou, dat die Here jou kan gebruik waar hy jou wil hê. En wanneer ons vra, Here, vergroot my invloed, vergroot my grondgebied, stel my in staat om my lewenskapies ook op groen gras te kan sit, dan bid ons nie dat die Here sy plan moet verander of ons moet wegvat van waar ons wil hê nie. Ons moet juis bid. Ek en jy moet juis bid en vir die Here vra, Here, sit my presies waar U my wil hê. Want dit help nie. Die Here seën vir my en ek het al die Monopoly kaarte, die rooi is, die bruin is, die groen is, al die stasies nie, Johannesburg, Kaapstad, Bloemfontein en Durban. En ek kom in die einde, en ek kom in die einde van my lewe en ek het die boot gemis wat die Here vir my wou gehad het. Dit help nie. En ouens, ons moet anders kyk. Paulus sê die mooi woorde vir die ou wat tevrede is met wat hy het. Vir die ou wat tevrede is met wat hy het, is hierdie. As hierdie woord, hierdie godsdiens, 'n geweldige groot wins. Nou, en ek probeer nou nie sê, hoorie, jy mag nou nie vra vir 'n verhoging nie en as daar 'n bevordering kom, mag jy nie daarvoor skiet nie. Al wat ek sê is ons harte moet ingestel wees op wat die Here se wil is en nie net om by mekaar te probeer maak nie. Dalk het jy ook ver oggend 'n behoefte om te bid, Here, kom vergroot my grondgebied. Ek wil jou uitdaag ver oggend. Begin hier. Vra die Here ver oggend vir 'n dieper verhouding met die Here Jesus. Kom vra ver oggend vir die Vader om jou dieper verhouding met hom te gee. As jy die ma of 'n pa is of 'n man of 'n vrou is, vra vanoggend vir die Here om vir jou invloed te gee in jou huis. Kom vra vanoggend die Here om vir jou te seën met jou verhouding met jou man, jou verhouding met jou vrou, jou verhouding met jou kinders. Kom vra vanoggend die Here om te sê, Here, kom help my dat ek my kinders mooi kan bedien, dat ek nie net hierdie lewe so omjaag en dan kom jy by hulle uit oor die Here se dinge nie. Kom vra vanoggend ook, Here, kom seën vir ons in die gemeente. Julle, ek glo regtig wat ons hier doen. Paulus sê in 1 Korintiërs 15:58, niks wat jy ooit in diens van die Here doen is te vergeefs nie. Niks nie. Dit wat ons hier doen, ouens, dit maak saak. Dit maak 'n verskil. En dan, laastens, oor jou eie lewe ook. As jy wil, dan bid jy nou vir daai 99 hektar plot. Paulus sê in Filippense, ons mag al ons begeertes na hom toe bring. Maar ek wil vir jou vra om vanoggend iets groter te bid. As jy bid dat die Here jou grondgebied moet verbreed. En dis wat ek wil hê jy moet bid vanoggend. Here, wys my waar U my wil hê. Dat ek tevrede sal wees dat ek daar is.
en dat ek daar sal lewe soos wat U my wil hê. Kan jy dit bid? Kom ons bid saam. Vader, ek kom dankie in die naam van ons wonderlike Here Jesus Christus, dat ons mekaar kan uitdaag en Here, ag kom help vir ons, dat ons regtig tevrede sal wees in U, dat ons genoeg sal hê in U. En Here, dat ons nie in die struik sal trap soos die wêreld, dat alles gaan om meer en groter en beter, maar Here, dat ons sal weet, dat as U ons grondgebied verbreed, en ons is waar ons is, want U wil ons daar hê, en ons is tevrede daarmee, dan is daar nie 'n beter plek in die lewe om te wees nie. Here, help vir ons, dat ons nie geïntimideer sal word deur die foute wat ons gemaak het in die verlede nie. Dat ons nie geïntimideer sal wees deur ander mense se foute of oor die sogenaamde slegte hand wat ons dink ons het gekry nie. Want Here, as ons oop U is, dan is daar ander reëls wat tel. Ons verwysing is nie Jakob nie, ons verwysing is nie Abraham nie. Ons verwysing is vanoggend die Here Jesus Christus. Sy kruisiging was genoeg vir ons. Sy opstanding het vir ons ook oorwinning gegee. Dankie daarvoor. Kom seën vir ons. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê Amen. Kom ons staan, sing ons die volgende lied saam met Kenneth hulle. Dankie Kenneth.